Verkondig die evangelie onverskrokke. Wel, dis nou eintlik wat ons in die vorige punt aangeraak het, maar ek en jy moet die evangelie onverskrokke verkondig, want dit is die antwoord. Dis hoe ons mense by Jesus gaan kry. Handelinge 8 vers 4 sê die gelowiges wat uit mekaar gejaag is onder vervolging, het sover soos wat hulle gegaan het, wat verkondig? Het hulle sover wat hulle gegaan vir die mense vertel hoe sondig hulle is? Nee, die evangelie is die Griekse woord evangelos wat goeie nuus is. Wat is die goeie nuus? Jesus het gesterf vir my en vir jou om ons te kom red van ons verlorendheid. En dis ons verkondiging. Nou ouens, as jy dit gaan begin doen, gaan jy vervolg word. Maar as jy gaan vervolg word, omdat jy op 'n publieke forum gesê het, alle homoseksuele mense is sondaars, dan het jy nou regtig daarvoor gesoek. Nou jammer om nou dit te sê. Dan het jy nou daarvoor gesoek, dan het jy nou uitgekry daarvoor. Want dis nie ons boodskap na die wêreld nie. As jy vervolg word omdat jy Jesus verkondig, dan het jy die regte ding gedoen. As jy verkondig het dat Jesus die enigste weg is na die Vader toe, en dat Jesus wil hê mense moet weergebore, wonderlik, dan moet ons vervolg word. Maar as jy vervolg word omdat jy, weet, sommer net mense gaan affronteer, dan, weet, daar's nie seën daarin nie. Daar's nie seën daarin nie, dis nie wat die Here van ons verwag nie. Romeine 1 vers 16 sê, ek skaam my nie oor die, so wat moet ons uitdra? Die evangelie, dis die krag wat ek en jy het. Wil jy krag hê, wil jy slaankrag hê, ga verkondig die evangelie daar buitekant. Dis wat ek en jy moet doen. So, wil jy petisie teken? Great, gaan teken jou petisie. Wil jy vir hoofs boycott? Gaan boycott vir hoofs, dis reg met my, ek het nie 'n probleem nie. Maar hoor net mooi, jy kan nie iemand in die hemel in boycott nie. As jy petisies teken en jy boycott, maar jy verkondig nie die evangelie nie, dan moet jy jouself vra, is jou agenda reg voor die Here? Oké, okay? En ek sê nie jy moenie boikot nie, ek sê net, jy moet dieselfde ywer insit in die evangelie verkondiging, anders te help het niks nie, want niemand gaan weet, Jesus is die redder, as ek een petitie teken, of iemand boikot nie. So, luister, ek is nou jammer vir jou, wat nou nie Woolworths steaks eet nie, want hulle steaks is rarig lekker. Ek sê die boikot het daarom gesê, net vir die maand van juni, so in juli kan ons weer Woolworths steaks. Ek maak een grap, ek maak lig, dit is 'n ernstige saak, maar ek wil net hê, hier is die sin wat ek wil hê. Jy kan nie iemand in die hemel in, jy kan hom nie in die hemel in boikot nie, jy moet die evangelie vertel. So, ons moet beter doen as dit, ons moet beter doen as petisies en boikotte. Ons moet al buite wees en ons moet Jesus deel aan hierdie wêreld.